dag na dag vir my kind. Dan moet ek juig, my Redder en my God. Hoe groot is U, hoe groot is U. Dan wil die hele skepper klink dit saam. Hoe heerlik Heer, die grote naam. Die Seun word mens in ons gebroke wereld. Kom vestig Hy sy koningsheerskappy. Hy maak weer heel wat sonde hier gebreek het. Hy bring weer hoop en redding ook vir my. Dan moet ek juig, my Redder en my God. Hoe groot is U, hoe groot is U. Wanneer die hele skepper klink dit saam, o heerlik Heer, die grote naam. U maak ons deel van al die grootste werke. U laat ons bid, hier dat U reik mag kom. En kom U weer in heerlijkheid op wolke, maak U volkom met U eiendom. Dan moet ek juig, my Redder en my God. Hoe groot is U, hoe groot is U. Wanneer die hele skepper klink dit saam, o heerlik Heer, die grote naam. Genade so oneindig groot.
Jesus wunderbar, wunderbar für mich. Gott verehrt sein Name, Gott verehrt sein Name. Die Mächte verändern, mein Jesus neu, Gott verehrt sein Name. Aankobus, as hy nou reg. Baie welkom by hierdie erediens. En dis 'n lieflike dag. Die wind waai bietjie, maar die son skyn en ons kan hier wees, so ons is dankbaar daarvoor. Dit voel nou eintlik snaaks naweek, want nou is daar nie meer die springbokke om te kyk nie. En mense is nou gewoond aan dit en maar een ding is verseker, ons het nie daai stres nou meer nie. So dit is 'n bietjie rustig. Die krieket moet ons nou net nie laat stres nie. Ons hoop hulle kan ook deurgaan en vir 'n slaggie wêreldbeker wen. Maar ons is hier vandag, ons is hier om die Here te aanbid en ons is hier as 'n familie in Christus. En ek wil vra, kom draai so na mekaar toe. Ons is broers en susters in Christus. So groet mekaar, sê vir mekaar welkom. En as jy 'n besoeker is, steek asseblief jou hand op, dan gee ons vir jou 'n kruisie wat sê welkom by Nooit Gedag. Ek weet nou van een besoeker daarso. Ek gaan sommer dit vat. Hier is nog besoekers. Hallo. Hy's nou net omgedraai, maar hy sê welkom by Nooit Gedag. Hy sê baie welkom. Is daar nog ander? Waar? Is hier nog, nee, ek sien nie nou nog hande nie. Na bo is ook nie hande nie. Daar so is hande. Oom Hendrik en oom daar. Daar is ook nog. Daar rechts achter, ja. As hy. Ja, baie welkom aan julle, baie welkom hier by ons. Het is vir ons lekker as al besoekers ook is en ons hoop somme julle bly deel van ons, as het moontlik is. Dit is regtig vandag, 'n dag wat ons net weer uitsit, 'n tyd uitsit van ons gewone skedule en ons gewone ritmes, om net weer op die Here te fokus, om net weer bewus te wees daarvan, ons is nie alleen in hierdie wêreld nie. Ons het 'n Vader wat vir ons sorg. God is by ons, maak nie saak wat gebeur nie. En dit is ook hoekom ons die Christuskers aansteek. As iemand vir ons dit sal aansteek vanoggend, dit is net vir ons 'n herinnering, God is met ons. Daniel, gaan jy somme? Ja, dankie. Sikkel maar bietjie. Hy sal plat gebrand, daai lont, asse. Maar Daniel maak 'n plan. Dankie Daniel. En met hierdie wete, wil ek vra, raak net, kom net tot rus. Vat net 'n paar oomblikke en raak bewus daarvan, jy is hier in God se teenwoordigheid. En dit is 'n voorreg. Ons verdien dit nie. God is so almagtig en heilig, maar tog het ons nou vrye toegang tot God, deur Jesus. Raak net bewus daarvan en sê vir jouself net, God is hier teenwoordig.
Here ons God, ons dank U vir hierdie nuwe dag. Ons dank U dat U vir ons sorg. Ons dank U dat ons in U teenwoordigheid kan wees. Ons is nie altyd eers bewus daarvan nie, baie keer vergeet ons van U. Maar U is daar en U is lief vir ons. En Here, ons is net weer vandag weer bewus daarvan dat ons nederig moet wees voor U. Ons moet nederig buig voor U wat so groot is. Maar ons is dankbaar dat U ons nie afskryf as ons verkeerde dinge doen en sondig en afdwaal nie. U bly lief vir ons. Ons kan weer na U toe kom, ook soos die verlore seun. Ons dank U vir daai groot genade. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. In Openbaring 7 hoor ons die volgende. Ons redding kom van ons God, wat op die troon sit, en van die Lam. Amen. Die lof en die heerlikheid, die wysheid, die dank en die eer, die mag en die sterkte, behoort aan ons God tot in alle ewigheid. Amen. Broers en susters in Christus, genade en vrede vir julle van God ons Vader en die Here Jesus Christus deur die werking van die Heilige Gees. Amen. Ons gaan die Here loof, ons gaan twee liedere sing, ons sing het staande. Die eerste lied is Laat ons sing van ons Verlosser en die tweede lied is Loof die Here al wat lewe. Kom ons sing dit saam. Dat jy ook net 'n paar oomblikke sal vat. Dink 'n bietjie aan wat het jy in die week
iets ervaar van die Here se teenwoordigheid. Wat was daar in die week wat vir jou uitstaan waarvoor jy dankbaar kan wees vandag? Dalk was daar liefde wat jy ontvang het of wat jy gegee het vir ander. Dank die Here net vir daai oomblikke. Ons vergeet soms van sulke goeie oomblikke. Dink net daaraan 'n paar oomblikke en dank die Here. Ons het 'n herder wat vir ons sorg, wat vir ons lei, wat ons beskerm. Hy is daar vir ons. Maar dit gebeur baie keer in ons lewens met tye dat ons nie luister na die leiding van ons herder nie. Wat ons eerder self probeer ons lewe leef, soos ons dink goed is. Ons probeer eerder vir onsself sorg, maar ons kan nie, ons is afhanklik van die Here, ons herder. Ons dwaal af, ons is maar ongehoorsaam dikwels. En ons moet dit ook bely, ons sonde. Baie keer is daar ander dinge wat ons eintlik gelykstel met die Here. Ander loyaliteite, ander belange. En ons kan nie dit doen nie. Ons moet die Here eerste stel. Ons kan nie 'n paar goed gelyk probeer aanbid nie. So ons moet dit ook bely. Bely dit ook teenoor die Here. En as ons opreg so by die Here bely het, dan is dit ook goed vir ons om te hoor, die volgende te hoor uit Romeine 3 vers 23 tot 24. En dit sê, almal het gesondig en het nie deel aan die heerlikheid van God nie, maar hulle word, sonder dat hulle dit verdien, op grond van sy genade, vrygespreek vanwe die verlossing deur Jesus Christus. Dis iets wat ons ook baie dankbaar moet maak. Ons verdien dit nie, ons almal sondig, maar op grond van God se genade het spreek hy ons vry deur dit wat Jesus vir ons gedoen het, deur sy offer. Ons verdien dit nie, maar Jesus het vir al ons sondes betaal. En as mens jou sonde bely in die naam van Jesus, dan kan mens weet dit is oor en verby. God het in Christus ons sonde gevat en het in die diep see gegooi. Ons hoor daai mooi beeld in Micha 7. Maar die ding is, ons wil baie keer weer gaan visvang daar. Weer gaan soek vir daai sonde. En dit maak dat ons lewe dan swaar raak. Jy het 'n swaar las wat jy van sonde skuld wat jy saam met jou probeer dra. Ons is vrygemaak daarvan. Ons moet dit aanvaar. So baie keer is die groot ding om ook jouself te vergewe en te aanvaar God het jou vergewe. Kom ons gaan leef dan ook dankbaar en gehoorsaam teenoor die Here. Hy is so goed vir ons. Daar is die verhaaltjie van 'n koning. Hy was baie beïndruk by die met die wyse raad wat hy by 'n man gekry het. Hierdie man was baie wys. En hy het vir die koning toe goeie raad gegee. En die koning was baie beïndruk met dit. En hy vra toe vir hierdie wyse man, wat kan ek vir jou doen? Sê vir my enige iets en ek sal dit doen. Maar hierdie wyse man
wou niks gehad het nie. Maar die koning het aangehou en aangehou. En toe sê hy later, uiteindelik sê hy toe, oké, okay, daar is baie muggies en vliee by my huis. Hulle pla my nogals. So as jy sal kom en jy hou hulle weg van my af, dan sal ek baie dankbaar wees. Maar die koning wou nie dit doen nie. Hy het gedog, hierdie man soek geld of eer, iets wat hy maar net kon gee, sonder om eintlik self nou 'n opoffering hoef te maak of om iets te gaan doen. Maar hierdie, so hy het die kans gesien vir so 'n vernederende werk nie. Maar die wyse man wou vir die koning iets leer van nederigheid en diensbaarheid. Nou, Jesus is die een wat vir ons leer van nederigheid en diensbaarheid. As mens kyk het hoe hy gelewe het, dan weet mens hoor, hy was nederig. En hy het dit so ver gevat tot aan die kruis. So nederig was hy en so het hy kom dien. Hy het alles kom gee vir ons. So dis die voorbeeld en ons moet hom navolg. So die wêreld moenie draai om onsself nie, maar om die Here en ander mense wat hy oor ons pad stuur, wat ons moet dien. So Jesus is vir ons die perfekte voorbeeld van dit. En vanoggend gaan ons uit Matteus 23 lees vers 1 tot 12. En hierin veroordeel Jesus die fariseërs en die skrifgeleerdes oor hulle skynheiligheid. En hy roep sy volgelinge tot nederigheid en diensbaarheid. So kom. OK. Hy lol nou bietjie. OK, die kabel is nie lekker daar nie. So hy, Jesus veroordeel hulle skynheiligheid, maar dan roep hy sy volgelinge om anders te wees. Hulle moet nederig en diensbaar wees. En die breër deel waarvan hierdie gedeelte deel is, Matteus 23 tot 25, gaan oor oordeel. Daar is baie oordeel in hierdie gedeelte, maar dan ook oor die koms van God se koninkryk. So, dit is net vir so 'n bietjie agtergrond. Maar kom ons bid saam voor ons dit lees. Here, vandag is ons weer hier saam. Ons kom om U te aanbid. Maar ons wil ook U stem hoor. U praat vandag nog met ons. U praat met ons op verskillende maniere. Maar ook deur die woord en veral deur U woord. Here, help ons om te luister. Here, maak ons harte en ons ore en ons verstand oop. Here, en ons bid ook dat U ons sal kom vorm deur die Heilige Gees om meer en meer soos Jesus te word. Here, die fokus kan maklik so op onsself val, maar ons moet U volg, Jesus, elke dag. Ek bid dit alles in Jesus naam. Amen. So ek lees vir ons uit Matteus 23 vers 1 tot 12 uit die 1983 vertaling. Die opskrif is: Jesus waarsku teen die skrifgeleerdes en die fariseërs. Toe het Jesus die menigte en sy disippels toegespreek en gesê: Die skrifgeleerdes en die fariseërs het die gesag om die wet van Moses te vertolk. Julle moet alles doen en onderhou wat hulle vir julle sê, maar hulle voorbeeld moet julle nie navolg nie, want hulle doen self nie wat hulle sê nie. Hulle bind swaar en ondraaglike laste saam en sit dit op die mense se skouers, maar self wil hulle nie 'n vinger verroer om dit te dra nie. Alles wat hulle doen, doen hulle net om deur mense gesien te word. Hulle maak die gebedsband om hulle voorkop breed en die tossels aan hulle klere groot. Hulle hou van die ereplekke by die feesmaaltye en die voorste plekke in die sinagoges en om op strate deur die mense begroet en as rabbi
Het is ook, dit kan ook vertaal word met leermeester, aangespreek te word. Maar julle moet julle nie rabbi laat noem nie. Net een is julle leermeester en julle is allemaal broers. Moet niemand hier op aarde as vader aanspreek nie, want een is julle vader, die vader in die hemel. Julle moet julle nie leiers laat noem nie, want een is julle leier, die Christus. Maar die grootste onder julle moet bereid wees om die ander te dien. Wie hoogmoedig is, sal verneder word, en wie nederig is, sal verhoog word. Ons lees net tot so ver. In Matteus 21 het Jesus sy intog in Jerusalem gemaak op 'n donkie. Hy kom nie op 'n perd nie, hy kom nie met hierdie magtige dier nie. 'n donkie was ook 'n koninklike rydier, maar dit het dan iets belangrik gesê. Dit het gesê, hy kom dan, die persoon kom dan in vrede. Hy kom nederig. Hy wil nie oorlog maak nie. So dis hoe Jesus kom in Jerusalem. Hy is op pad na die kruis toe om te gaan sterf. So as mens hierdie hoor wat Jesus vra, moet mens ook dit in gedagte hou. Jesus praat nie vanuit 'n ivoortoring nie. Hy praat as die een wat op pad is na die kruis om te gaan sterf. En dit gee ook gesag aan sy woorde, die manier hoe hy leef. Nie net dit wat hy sê nie. Jesus het nie net gepraat oor nederigheid en diensbaarheid, hy het dit ook uitgeleef. Mense kon dit ook sien in sy dade. En dan in Matteus 21 word Jesus se gesag uitgedaag deur die Joodse leiers. Maar Jesus reageer dan daarop en dan sien mens tot en met Matteus 22 dat Jesus die een is met die ware gesag. Sy gesag staan elke keer deur en deur uit. Hy is die een wat die gesag het. En dan in Matteus 23 dan is Jesus die een wat eintlik 'n vraagteken plaas agter die wat sy gesag bevraagteken het. So dit maak Matteus maak duidelik dat Jesus die een is met die gesag. Jesus is die een wat 'n mens moet volg. Hy is die gesagvolle interpreteerder van die wet. So dit is ook net belangrik om dit te onthou. Jesus praat in hierdie gedeelte wat ons gelees het met die skare en die disippels, maar hy praat ook van die fariseërs en die skrifgeleerdes. Al is hulle nie daar by hulle nie. En so waarsku hy eintlik ook vir die skare en die disippels. Want die goed waaroor Jesus die fariseërs en die skrifgeleerdes aangespreek het, kan op met elkeen van ons gebeur. Dit kan op elkeen van ons van toepassing wees. So, dit is ook vandag, die woord is ook vir ons soos 'n spieël vandag, wat vir onsself goed ook uitlig in ons eie lewe. Jesus begin op 'n positiewe noot as hy praat oor die skrifgeleerdes en die fariseërs. Hy sê, hulle het die mag om die wet van Moses te interpreteer en uit te lê. So hy erken dit. Maar, en hy sê ook dat die mense moet alles doen wat hulle sê, hulle moet dit navolg. Maar dan verander hierdie positiewe trant vinnig en Jesus lewer sterk kritiek uit teenoor hulle. En die rede hoekom hy dit doen is, hulle was lief daarvoor om vir ander te sê wat hulle moet doen. Hulle was lief daarvoor om te praat, maar hulle self wou nie dit doen nie. En dit is 'n groot probleem as dit gebeur. Natuurlik is niemand perfek nie, maar mens moet streef daarna dat jou dade en jou woorde ooreenstem. Jy kan nie net praat altyd en dink dit is genoeg nie. Ons hele lewe moet getuig dat ons volgelinge van Jesus is. So, hulle was lief daarvoor om net te praat. En daar's mos 'n gesegde wat sê, talk is cheap. Die Engelse gesegde, dit is baie maklik om te praat, maar die ware ding kom ook met die doen. Dit is wat werklik
belangrik ook is. Het kan nie net by praat bly nie. So, hulle woorde en hulle dade het nie ooreengestem nie. Dit het soos dag en nag verskil. En wat ons moet onthou is, soos ek vroeër gesê het, dit is ons dade wat gesag gee aan ons woorde, nie anderste om nie. En in Jakobus 2 vers 14 tot 17 hoor ons die volgende. Wat help dit my broers, as iemand beweer dat hy glo, maar sy dade bevestig dit nie? Kan so 'n geloof 'n mens red? Sê nou daar is 'n broer of 'n suster wat nie klere het nie, en dag vir dag honger ly, en sê nou een van julle sou vir hulle sê, mag dit met julle goed gaan, gaan trek julle warm aan en eet genoeg, maar julle gee nie vir hulle wat hulle nodig het om van te lewe nie, wat help dit dan? So gaan dit ook met die geloof, as dit nie tot dade oorgaan nie, is dit sonder meer dood. So mens hoor net weer die belangrikheid daarvan, dat ons geloof moet oorloop in dade. Een mens kan bijvoorbeeld vir dae lang praat oor liefde, maar as jy dit nie uitleef nie, dan wat beteken dit eintlik? As iemand vir jou heeltyd sê, hulle is lief vir jou, maar hulle dade wys anders, gaan jy hulle nie glo nie. Of iemand praat oor respek, maar hulle praat lelik met ander heeltyd, dan wat beteken dit? So mense, dade is ook baie belangrik. Een mens kan Christus met jou mond bely as Here, maar met jou lewe kan jy dan glad nie dit getuig nie. Dit kan met elkeen van ons ook gebeur. Mens praat maklik, maar ons dade moet dit ook wys. Mahatma Gandhi, die bekende leier van Indië, het een keer die volgende gesê, en dit was 'n sterk kritiek op die Christelike kerk. Dit is eintlik baie hartseer. Hy het gesê, as ek 'n Christen sien, wat is soos die Christus wat hy verkondig, sal ek ook een word. Dan sou hy ook een geword het. Hy het ook gesê, I like your Christ, I do not like your Christians. Your Christians are so unlike your Christ. En dit is baie hartseer, mens hoor soms mense sê, ek wil nie meer deel wees van die kerk nie, want kyk hoe is die mense wat daarin is. Hulle is kinder, hulle is onbeskof, hulle gee voor. Mens hoor baie keer daardie kritiek. Mense kyk hoe jy lewe ook as jy sê, jy's 'n Christen. So, ons allemaal moet dit onthou. Die swaar en die ondraaglike laste wat saamgebind was en op die mense gesit was, verwys na die fariseerse lering. Hulle het na die geskrewe wet, die Torah, het hulle ook 'n mondelingse tradisie gehad. En dit het allerhande ekstra reëls bevat van wat jy moes nakom. En dit was verdere uitbreidings op die wet, die geskrewe wet. So wou hulle gehoorsaamheid aan die wet en aan die Here beskerm het. Seker gemaak het dit gaan plaasvind. Hulle wou eintlik mense help om dan presies te weet, dis wat die wet sê. Maar dit wat hulle verwag het, het hulle genadeloos toegepas op ander. Hulle het dit baie streng toegepas, en hulle het nie omgegee dat die mense swaar kry nie, as gevolg van dit nie. Dit wat hulle wou doen, het eintlik nie gehelp nie. Dit het eintlik gemaak dat mense net meer swaar kry, en sukkel. En hulle self wou nie dit doen nie. So hulle het vir ander hierdie swaar laste laat dra, maar hulle self wou nie. En hulle was nie bereid om hierdie las wat mense moes dra, ligter te maak nie. So hulle was eintlik genadeloos met dit. So dit is iets wat Jesus ook aanspreek. 'N mens kan nie dit doen nie. Jy kan nie so lewe nie. Dit was baie verkeerd. En 'n groot fout wat Jesus uitgewys het met hulle was, as hulle wel iets gedoen het, het hulle dit net gedoen om deur mense raak gesien te word. Dit is ook 'n ding wat maklik kan gebeur vandag. Jy self wil in die fokus wees, mens wil eer van mense kry.
Jy wil raak gesien word. Jy wil belangrik lyk. Jy wil dalk baie godsdienstig lyk. So, hulle fokus was nie om gehoorsaam te wees aan God nie. Net om deur mense raak gesien te word. En hulle het 'n paar goed gedoen om seker te maak, kan mens maar sê, dat mense hulle raak sien. Dit was hulle motief. En hulle het gehou hulle aansien en hulle status was vir hulle baie belangrik. So die skrifgeleerdes en die fariseërs het die gebedsband op hulle voorkop verbreed, groter gemaak. Nou dit was soos 'n klein tassie, kan mens maar sê, 'n klein kussie wat gewoonlik uit leer gemaak was. En dan het dit nou bande omgehaal, dan het hulle dit op hulle voorkoppe vasgemaak. Dis wat die Jode gedoen het met sekere tye, soos as hulle gaan bid. Daar was skrifgedeeltes wat geskryf was daar binne-in en hulle het dit ook soms op hulle arms gedra. En maar die skrifgeleerdes en die fariseërs het dit groter gemaak. Almal moes dit raak sien, hulle moes uitstaan. En hierdie gebruik het begin as 'n op grond van 'n letterlike toepassing van Deuteronomium 6 vers 6 tot 8. So ek lees dit vir ons. Hierdie gebooie wat ek jou vandag gegee het, moet in jou gedagtes bly. Jy moet dit inskerp by jou kinders en met hulle daaroor praat as jy in jou huis is en as jy op pad is. As jy gaan slaap en as jy opstaan. Jy moet dit as 'n herinneringsteken vasbind aan jou hande en dit moet 'n merk op jou voorkop wees. So dit is hoekom die Jode, hulle het dit toe letterlik toegepas. En dit was ook vir hulle herinnering, daardie band om hulle kop. Hulle moet gehoorsaam wees aan die Here. Hulle moenie van die wet vergeet nie. Maar die fariseërs en die skrifgeleerdes maak dit toe groter. Hulle wil uitstaan. Hulle wil baie godsdienstig lyk. Die ander ding is hulle die tossels aan hulle bokkleed ook groter gemaak. So aan die bokkleed moes hulle aan die vier hoeke 'n tossel aangeheg het. En dit was ook 'n herinnering om aan God gehoorsaam te bly, aan die wet gehoorsaam te bly. So dit was op grond van 'n teks soos Numeri 15. Maar die skrifgeleerders en die fariseërs het dit ook groter gemaak, want dan staan hulle weer uit, dan lyk hulle meer godsdienstig as ander mense. So dit het nie vir hulle gegaan oor hierdie goed moet ons herinner om gehoorsaam te bly aan God nie. Dit vir hulle gegaan, ons soek maniere om raak gesien te word. En dit is baie hartseer as sulke dinge gebeur, ook met godsdienstiges. As dit net begin gaan oor mense, oor eer en aansien. Dit is 'n groot versoeking vandag nog. Verder het die skrifgeleerdes en die fariseërs gehou van die ereplekke, die belangrike plekke as al feesmaaltye was. Dit was aan die regterkant van die gasheer. So die plekke die naaste aan die regterkant van die gasheer. Dit was die belangrike plekke. So hulle wou graag daar sit. Dan word jy as belangrik gesien. En ook in die sinagoges het hulle die ereplekke gesien. Hulle wou voorsit in die sinagoges, want dan sien almal hulle raak. Mens hoor vandag hoe mense nog steeds soms sê nou maar die persoon doen dit, maar dan Sondag wil hy weer hy of sy heel voor in die kerk sit. Ons hoor vandag nog steeds daai gesegde, maar dit het gegaan oor jy wil raak gesien word, jy wil in die fokus wees. So hulle was nie nederig nie. Hulle wil uitstaan, hulle wou belangrik wees. Eintlik soos daai prentjie, hulle wou hoor wees as ander. Hulle wou raak gesien en vereer word. En verder het hulle daarvan gehou as mense hulle gegroet het op straat. En as mense vir hulle gegroet het met die woord rabbi. Dit beteken leermeester. En dit was 'n titel waarvan hulle baie gehou het. So hulle wou hé, mense moet hulle so groet en raak sien. Hulle wil belangrik wees. En dit is vandag nog steeds 'n groot versoeking. Ons elkeen moet onsself ook maar ondersoek. Wat is die motiewe waarmee ek doen wat ek doen?
Hoekom doen ek wat ek doen? Gaan dit oor gehoorsaamheid aan God of gaan dit om dat mense my eer en prys? Dit is 'n groot versoeking vandag nog. In Matteus 23 is Jesus ook uitgesproke teen godsdienstige eretitels. En hy waarsku die disippels teen sekere godsdienstige eretitels, soos rabbi, vader, leermeester. En die rede daarvoor is, dit bring afstand tussen mense. In die kerk bring dit afstand tussen mense as sekere vereer word met sekere titels. Dit kan die idee skep dat die persoon belangriker is as ander, of bo die ander is. So, in die wêreld is mense behep met eretitels. Maar in die kerk moet ons nie behep wees daarmee nie. Dit moet nie die ding wees wat werklik belangrik is nie. En mense moet nie self aanspraak maak op sekere titels nie. Ek onthou in my eerste jaar, toe ons nou net op universiteit aankom, die eerste dag, toe sê een van die studente vir 'n lektor, Tannie, en dit was nou 'n baie groot fout wat die student gemaak het, want hierdie docent het toe vir haar net herinner aan al haar titels. Sy is prof, dokter, dominee, wat ook al, ja, ek hoef nou nie af van te noem nie, maar dis iets wat ek nou nog onthou. In daai omgewing is titels baie belangrik. Jy voel jy het dit verdien, jy's geregtig daarop. Maar in die kerk moet dit nie so wees nie. Ons moet besef dat die enigste een wat werklik titels, eretitels verdien en waardig is vir dit, is God. So dit sê nie daar gaan nie meer voorgangers wees nie of jy mag nou nie jou pa vader noem nie, of niemand gaan 'n leier wees nie. Dit beteken nie dit nie. Dit was nog steeds daar in die kerk, leraars, leiers, en dit is nog steeds so vandag. Maar 'n mens moet onthou, dat die een wat waarlik hierdie gesag het, is die Here. Die een voor wie ons elkeen moet buig, is die Here. Hy is ons ware leermeester. Ons ware vader en ons ware leier. En ons elkeen, maak nie saak wat jy al bereik het in die lewe, of hoe ryk jy is, of wat ook al, hoe groot jou CV is nie. Ons elkeen moet vir Jesus volg. Ons elkeen is broers en susters in Christus. So dit sê eintlik vir ons, ons is gelyk. Niemand is beter of belangriker as ander nie. En ons moet die fokus op Jesus hou. In die vroeë kerk ook was daar baie dinge wat mense verdeel het. Uiterlike dinge, maar ook soos jou herkoms. Was jy 'n Jood of 'n nie-Jood? En hulle is toe gehelp om die fokus te plaas na Jesus toe. Hy is die een wat werklik die hoof is. En in hom vind 'n mens eenheid in die kerk. Anders is daar altyd hierdie verdeeldheid en party wat neerkyk op ander en dink hulle is beter. Dit moet nie so wees nie. Ons is broers en susters in Christus. Ons elkeen is net deur genade gered op grond van wat Jesus vir ons gedoen het. So, party is erg oor titels, maar ons moet vandag onthou, dit gaan nie oor ons nie. Dit gaan oor om God te dien, om God te eer met wat ook al ons doen. So wat ook al mens doen, doen dit met daai behoefte, ek wil God eer. En dis ook belangrik dat as mens hier uitstap, dan stop dit nie. Dan gaan ons na die erediens van die lewe toe. Daar moet ons ook vir God aanbid en eer. En daar moet ons ook leef as Christene. Daar moet mense raak sien, ons is Christene. Dit help ook nie, dit is net hier op 'n Sondag nie. Dan is ons ook soos hierdie Fariseërs. Dan is mens eintlik maar skynheilig. So, ons almal sukkel soms met dit, niemand is perfek nie, maar die uitnodiging is, draai weer na Jesus toe, volg hom, bely dit wat jy verkeerd gedoen het, maar weet die Here vergewe jou. Jy is vry om hom te volg en hom te dien.
So kom ons leef nederig en diensbaar. Dit is nie maklik nie, maar ons bid ook teenoor die Here wat ons vorm en ons verander. Hy moet ons verander deur ons denke te vernuwe. Anders gaan ons aanhou leef soos die wêreld. Deur die Gees vorm God ons om meer en meer soos Jesus te word. Maar ons moet ook onsself oorgee vir die Here en vra, verander ons. Ons moet ook goeie dissiplines hê in ons lewe, anders groei mens ook nie. Jy moet tyd maak om die Bybel te lees, om te bid, om kerk toe te kom, om ander te dien. So word mens ook gevorm. So het kan ook nie net een keer 'n week kom ek kerk toe en dis genoeg nie. Ons daaglikse lewe moet wees een van uit 'n verhouding met God. So kom ons maak ook tyd vir dit. Kom ons bid saam. Here, hierdie gedeelte wat ons vandag gelees het, daag ons baie uit. Dit is nie maklik om dit te hoor nie en mens kan ook maklik vinger na ander wys. Maar Here, dit is 'n spieël vir oggend want ons self ook moet inkyk. Here, deur die Gees maak U vir sonde in ons lewens bewus. U maak ons bewus van ons sonde. Maar ons kan dit na U toe bring en ons kan sê jammer Here, jammer dat ek dalk te veel op myself gefokus het. Dat dit vir my begin gaan het oor my eie eer en aansien en status. Here, help ons om U Jesus se voorbeeld te volg. Nederig, diensbaar, opofferend. Here, dit wat U van ons vra, is nie 'n swaar las wat ons uitput en moeg maak nie. Dit maak ons vry, dit gee vir ons vreugde, dit gee vir ons die lewe in oorvloed. So om onsself te gee, is eintlik hoe ons ons lewe kry. Help ons om so te leef, Here. En Here, help ons om nie vir al die versoekings daar buite te val, wat so die fokus op onsself plaas nie. Help ons, dat ons wêreld om U draai, en ander wat U oor ons pad stuur. Here, help ons om bekend te staan as 'n gemeente wat nederig is en wat dien, wat ander lief het. Here, ons kan nie anders nie. U roep ons, en ons moet luister. Here, dankie dat U ook deur hierdie jaar met ons was en dat ons op verskillende maniere wel kon dien en U liefde kon deel met ander. Here, dankie dat U goed is vir ons en dat U vir ons krag gee en U maak ons gewillig om te kan gaan doen wat U van ons vra. U maak ons bekwaam, so ons kan ook vashou daaraan. Here, dankie vir al U liefde en genade. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Daar is nou die geleentheid om vir die gee van die dankoffers en daarna is gaan ons 'n bietjie van die afkondigings deel met julle.
Goeiemôre. Ons vra voorbidding. Ons het nou komende Dinsdag aand tot ons kerkraadsvergadering. Ons vra die voorbidding daar vir dit wat daar bespreek moet word en wat beplan moet word. Ons het lidmaatskap ontvang van Marita Blanche vanaf Sherwood. Sy vanmôre hierso. Daar so. Baie baie welkom hier by ons in Nooit Gedag. Ek weet jy gaan sommer gou-gou lekker thuis wees hier by ons. En ons het 'n paar verjaarsdae vandag. Antoinette de Meulen, Esther Fabian, Relda Kreer en Esther van Huisteen verjaar vandag. Sê vir hulle baie baie geluk. 'N Mooi dag en aan almal wat in die week ook verjaar. Mag die Here ook in die nuwe lewensjaar vir julle reg bewus maak van sy liefde en sy vrede. Ons het nog 'n paar mense op ons gebedslys. Ons bid nog vir Annemie. Nel, Kosie is oorlede. Ons dra vir Annemie en haar familie ook in die Here op in hierdie tyd van hartseer. Annemie Black is by die huis op die oomblik, sy herstel, maar sy het nog voorbidding nodig vir haar ook. Chris Marais sukkel met sy gesondheid en Wessel van der Walt ontvang nog steeds behandeling. En nou moet jy kyk, daar die 18de November is die senior lidmaat, is 'n kersete, dis 'n aansitete hier by ons in die kerksaal, 12 uur op 18 November. Daar is kaartjies beskikbaar, R20 'n kaartjie, daar by Nelly. Jy moet vir Nelly kontak asseblief, dat ons die getalle kan regkry daarso. Dit is 'n lekker geleentheid hier by ons in die gemeente elke jaar, om so by mekaar te kom. En dan, noem meneer Robbie, gaan jy iets sê van die braai saterdag. Saterdag bietjie gewinne gemeente braai. Ek dink Robbie en Robbie gaan so bietjie uitbrei daarop. Is dit reg so? Dan sê. Goeiemôre almal. Ek wil eers sê baie baie dankie vir al die bydraes wat ons gekry het vir die noodspens hierdie jaar. Dit is werklik wonderlik wat julle gee. Baie, baie dankie. En dan wil ek ook net sê dat ons het die 22ste, of 29ste is het die kerssangdiens. Dit sal ons laaste insameling wees vir die jaar. Ach, julle ken, Die 26ste sê dit, by datum sit die reg nie. Dan is het ons kerssangdiens die aand. Dan kan julle maar weer vir ons ietsie bring, enig iets, ons gaan nie sê wat nie, maar wat ons ook graag wil vra is, om so bederfie in te sit vir kersdag. Ietsie lekker, vooral waar haar kinders is, dat haar ou lekkertje ook kan kom, en dan is ek nog nie klaar, dan wil ek ook sê vir die dames, wat dier hierdie jaar blomme in die kerk gesit het, baie dankie. En dan is daar van julle is wat nog wil bykom, laat my weet, dan kan ek julle name ook opsit, want is dan wel weer tyd dat ons nuwe lyste vir die nuwe jaar moet maak. Baie dankie, en as daar iemand is wat nie meer kan sien nie, laat my ook weet. Baie dankie. Hou kom nou. Ons dank almal wat bydraes lewer op verskillende maniere, finansieel, maar ook wat self hulle tyd gee. Dankie vir die noodspens, julle tannie Helena, tannie Ide, wat dit nog steeds behartig. So kan ons ook families help wat swaar kry. So baie dankie vir dit. Maar vir al die maniere, die blomme, Siska, vir die klank, ag die orrel en die musiek, Kobus, julle vir die klank, baie dankie. Ons is dankbaar vir mense wat so dien ook. En dan die braai, dit is die 11de November, het begin 3 uur, en dit is een bringen braai, so daar gaan hout hier wees, en jy bring jou eie kampstoel as jy kan, en jou eie vleis, en dit wat jy wil drink, en as jy iets aan die kant ook wil eet, is welkom, en daar is ook braaipakke beskikbaar, dit kom van Herstel Slaghuis, van Anton. Dit is te koop teen R50 te pak, en dit is een lamskouwerchop, wors en een sousati, ja, en een sousati. So,
jy kan jou bestelling maak by die kerkkantoor tot en met Woensdag, maar dan ook jou kontant net ook daartoe vat. Dan kry jy somme, soos hulle sê, variety pack, dan kry jy ietsie van alles. So, maar kom gerus, dis vir enige iemand, oud en jonk, en ek dink dit sal lekker wees as mens weer so by mekaar kan kom en kan saam kuier en net daai gemeenskap saam ervaar. So kom gerus. Ook al kan jy nie braai nie, daar sal van ons wees wat sal braai. En so jy hoef nie daar te worry nie. Ja, so kom gerus. Dit gaan baie lekker wees. Ons slotlied is Leer my u wil, Heer. Kom ons sing dit staande saam. En my net dan as hy daar is daai slide. Ons sing vers 1 tot 2. Leer my u wil, Heer, u doen met my, u pottebakker met my nie klein. Voor my en maak my oogens u boog, op u vertrouw. Ontvang die seën van die Here. Die vrede van God, wat alle begrip oortref, sal in Christus Jesus oor julle harte en gedagtes waak. Amen. En dan gaan ons gaan dan heen sing. Kijk, ik ga voor.